gaan vir julle my story vertel hoe ek op 'n punt gekom het waar ek en hoe ek dit oorwin het. En dis 'n tool wat ek vir julle wil gee. Nou ek het 'n uitgangspunt in my lewe. Die oomblik as ek versoek word deur daai ding, noem hom nou sy naam wat jou versoek, het ek 'n uitgangspunt. Ek lê vir hom op die trampolien neer en ek spring vir hom plat. Sien julle, ek is lekker stewig, ek kan hom plat spring. Ek spring vir hom plat. Ek gaan nie toelaat dat hy my op die trampolien neer lê en dat hy my plat spring nie. Ek gaan dit nie toelaat nie. So dis 'n keuse wat ek in my lewe gemaak het. Ek het besluit geneem tot hier toe en nie verder nie. Die verwerping waardeur ek is as kind, die verwerping wat ek is as groot mens, man, almekaar, dit gebeur daagliks nog almekaar. Vandat ek God ontmoet het, die verwerping as gevolg van my geloof, hoe familielede my elke slag verwerp, weggooi, wegsmuit, hulle wil my nie meer hê nie, omdat ek blykbaar te radikaal vir Christus is. En ek gaan elke slag en elke slag en elke slag daardeur. Tot laas jaar. Nou, ek gaan vir julle my story vertel, hoe ek op 'n punt gekom het waar ek en hoe ek dit oorwin het. En dis 'n tool wat ek vir julle wil gee, want dit het vir my betekenis in my lewe. En ek het net besluit, hoekom gaan ek elke jaar, of kort, is daar een of ander familielid wat lus het om nou vir my weg te smyt, omdat ek nou blykbaar te radikaal vir God is. En ek het net so moeg geraak daarvoor. Want nie dat ek val nie daaronder nie, maar jy weet vir so dag, 2, 3 dae sit en salk jy maar so bietjie, ken julle dit? Ha? Dan gaan sit en salk jy maar so bietjie, ag sies tog, maar hoekom wil my pa my nie, hoekom wil my ma my nie, hoekom hierdie, ons sit en salk mos daaroor. Tot laas jaar toe gebeur 'n ding, ek word weer verwerp deur my geloof, oor my geloof. En op die plek wanneer die situasie gebeur, en dis weer familie, en daar die situasie gebeur. Maar voor die situasie gebeur het, julle ouens, God is ongelooflike getroue God. Ek was besig een oggend met Bybelstudie en ek het vir God gevra twee goed. Ons allemaal ken Galasiërs 5 en ons ken die vrug van die vlees en die vrug van die gees, ons ken dit. En ons dink mos ons is baie oulik en ek lees weer die dag die skrif en 'n ding spring net so op aan mekaar, selfbeheersing. En ek besef vir die eerste keer in my lewe, dat selfbeheersing so 'n groot ding in ons lewe is, wat ons nie eintlik besef hoe groot ding dit is nie. Want alles wat in jou mond ingaan, en alles wat uit jou mond uitgaan, moet jy kan beheer. Alles wat jou oë sien, alle reuke, smake, alles, jy moet kan selfbeheersing aan die dag lê. En ek sit daar en ek besef hoeveel tekort ek skiet in dit en ek vra vir die Here om vir my te help en vir my krag te gee om selfbeheersing te oorwin. En ek vra vir God dat as daar vlees nog in my is, moet hy dit wegvat. Ek lê my vlees neer. En die Here stuur 'n familielid oor my pad vir 3 weke om by my te kom bly. En vir my te tempteer en te tempteer en te tempteer. Maar so getrou is God, dat hy in hierdie temptasie van 3 weke, nie een keer dat ek val in woede of my selfbeheersing verloor nie. Want onthou, ek is 'n polisman gewees. So ek het lus om met die vuis in te klim en so ou plat te slat. Dit is my natuur wat wil uit. En ek het so veel selfbeheersing gehad en ek is so getempteer vir 3 weke. En toe die persoon weg is, na 2 dae, 3 dae, wys die Here vir my dat dit wat ek gebid het en gevra het, het hy daai ding gestuur om vir my te, want ek moet dit mos oorwin. Ek moet mos hierdie ding nou oorwin, want ek vra dit dan. So as hy nie na my toe gestuur word en God dit toelaat nie, hoe gaan ek dit oorwin? En die volgende oomblik
het hierdie familielid, 'n ander familielid van my gebel en gesê, weer eens, baie slegge kuier by my en wat ook al, maar by my kuier jy baie lekker, moet nie vir Roos vra nie, maar vra vir Stella, jy kuier by my baie lekker, en ek is baie gasvrou, dankie Andres, ek is baie gasvry. En hierdie persoon sê, dit was die slegste in hulle lewe wat hulle by my gekuier het. En die ander familielid vra, maar wat is die story? En hierdie persoon sê, ouens is naby familie van my, maar my geloof. En weer word ek na al die jare gechallenged met dit. En op my plek raak ek so kwaad. En ek sê vir my man, ons klim nou in die kar, ons ry na hierdie familielid toe. Kilometers ver, 800 kilometer is het moet, maar hierdie story gaan ek nou uitsorteer, want nou is ek moeg vir hierdie story, laat ek aan mekaar, maar jy weet, hoi, en my man sê nie, nee, en ek sê, jy kom saam, jy was een getuie wat in my huis aangegaan het, jy kom saam. Maar na so'n dag, toe ek tot bedaring kom, en aan die bid raak, toe sê die Here vir my een ding, ouwens en dit het my lewe verander. Hierdie het my lewe verander, en dit wil ek vandag vir jou sê. Of dit verwerping is, of dit vrees is, of dit angs is, of dit depressie is, of dit verslawing is, it doesn't matter. Die punt bly staan, dis 'n bose mag wat jou vashou. Dis 'n bose gees wat jou bind. Dis 'n demoon wat jou nie wil los nie. En ek wil vandag vir jou sê, die Here het vir my een ding gesê. Hy het vir my gesê, hierdie is nie my sirkus nie, dis nie my ape nie. Verstaan julle dit? Nee. Daai persoon het opgetree uit vlees uit, uit jaloesie uit, uit afguns uit, uit wat ook al uit, om vir my te kom konfronteer. Wie wat is die ding wat ons doen? Die volgende stap wat ons doen, ons gaan sit en ons sit in salk. Ag, sies toch, ag, shame. En weet jy wat? Hier is jou circusie, dis jou ape nie. Jy hoef nie die story te vat nie. En ek het daar besef, hoor jy jou demoon van verwerping, vir my gaan jy nie weer onderkry nie, want dis nie my circus nie, dis nie my ape nie, daar is hulle issues wat hulle het. Weet julle wat doen ons ouwens? Ons vat ander mense se issues vir ons. Ek het 'n besluit in my lewe gemaak, weet jy, ek het genoeg issues in my lewe wat ek moet uitsorteer. Daar is genoeg goed waarmee ek elke dag gekonfronteer word, wat ek moet uitsorteer. Ek gaan nie nog jou issues myne maak nie. En die oomblik toe ek daai snap, hoor die ouwens, toe sit asof oorwinning regtig intree in my lewe in. Nou, 'n paar weke terug, toe sit 'n ander familielid baie naby in my weer. Ek het hierdie persoon letterlik, was by die dood, sy hart het gaan staan, ek het hande op hom gelê, hy het begin lewe. En die volgende oomblik, 2 jaar daarna, is my geloof weer 'n issue. En in hierdie ding het ek so, jy raak mos half teleurgesteld. Regtig, hoeveel keer en hoeveel familie wil my nou nog verwerp, ha? En hy volgende oomblik besef het, daai persoon sit met soveel seer. Daai persoon sit met soveel onsekerheid. Met soveel issues in hulle lewe. Hoekom? Omdat daai persone nie by God is nie. Omdat daai persone dalk bekeer het ergens in hulle lewe, maar hulle ken nie die woord van God nie. Wat ek nou doen, is omdat ek God se woord ken, kan ek vir daai demoon sê, maar die woord van God sê so en so, so ek gaan nie vir jou vat nie. Ek gaan jou nie toelaat verder in my lewe nie. Wat doen ek nou? Hierdie woord van God is 'n tweesnydende swaard. Hierdie is jou wapen waarmee jy toegerus is die dag toe jy as soldaat vir Christus ja gesê het. Dis hy. Jy het niks anders nodig nie. Dit en lofprysing. Hierdie is jou wapen. Jy moet terugkom in die woord van God en jy moet die woord van God lees en jy moet vir hom ken.